Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Nou ons begin 'n nuwe reeks of 'n nuwe era kan ek sê. Ons het vir 'n jaar lank gekyk na maak Jesus se woorde persoonlik. Wat ons nou gaan doen, ons gaan so 'n bietjie rondspring weer in die Bybel. Verskillende woorde, verskillende wyshede, verskillende beginsels. So, ons gaan sommer begin in die boek van Spreuke. So 'n bietjie kyk na wyse woorde vir jou lewe. Woorde wat jou regtig kan help om beter te leef. Ons gaan begin Spreuke 1 vers 7. Hy sê: "Kennis begin met eerbied vir die Here. Net dwaase verag wysheid en dissipline." Baie interessante versie. Kennis begin, wysheid begin by die eerbied of die dien van die Here. En dan sê hy dwaase verag wysheid en dissipline en beginsels. Waaroor praat hy? Kom ek begin so en sê wat hy bedoel as hy sê wysheid begin by die dien van die Here is nie almal wat Jesus aanneem is wys nie. Dis ook waar, maar hier is die beginsel. Iemand wat submit, iemand wat homself nederig genoeg ag om hom te onderwerp aan God, begin leer, begin 'n mens word wat, soos ons sê in Engels, teachable is, leerbaar is. Jy sien, wysheid begin by 'n leerbare mens. Die eerste iemand aan wie jy moet leerbaar wees, is aan God. Want hy gaan aan, hy sê, dwaase verag dissipline en wysheid. Met ander woorde, as jy nie jou kan onderwerp aan 'n leerbaarheid, dat God jou leer nie, gaan jy nooit wys word nie. Ek wil hierdie stelling maak, selfs mense wat nie die Here dien, en uitgesorteer is in hulle geloof, maar wat submit aan wysheid, hulle word wys, hulle leer goed. Hoeveel te meer jy wat jou onderwerp aan God en die Here dien, hoeveel te meer kan jy wysheid kry. Maar dan kry jy ook mense wat onderwerp aan God, maar wat so hoogmoedig is, dat hulle niks en niemand kan hulle iets leer nie. Jy kry sulke Christene wat alles weet. Hulle weet alles van wiskunde, hulle weet alles van alles in die wêreld. Dis nie wys nie. So wysheid begin by onderwerp jou aan God en onderwerp jou aan die wysheid van God en aan die wysheid van mense. So daar's iets van om die Here te dien, begin jou leer om te onderwerp en leerbaar te wees. Kom ons bid dat ons meer leerbaar sal wees hier op planeet Aarde. Hemelse Vader, wysheid begin by 'n leerbare gesindheid. En dis waarvoor ons wil bid. Here, ons kan soveel leer in die Bybel. Ons kan soveel leer in preke en mense se lewens en Christendom. Maar ons kan ook soveel leer deur net meer teachable te wees. En dis wat ons wil bid. Ons het geleer by U. Ons onderwerp ons aan U en daarom wil ons leer. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.